My naam is Johan Pretorius, ek is 'n landboukundige hier by Corteva Biologicals en ons is bietjie by Nampo Kaap en een van die groot fokusse en een van die produkte waaroor ons baie opgewonde is wat onlangs geregistreer is, is 'n produk met die naam Blue N. So voor ek bietjie meer ingaan in die werking van Blue N, is dit dalk belangrik om net een van die uitdagings en die realiteite wat ons in die gesig staar in terme van voedingsbestuur en veral stikstofbestuur binne in plante bietjie aan te spreek en net konteks te gee rondom dit. So huidiglik in die landbou is dit bewys dat om en by 50% van die stikstof wat ons toedien nie effektief deur die plant opgeneem word nie. En dit is as gevolg van verskeie redes soos loging, vervlugtiging. As jou grondtoestande nie reg is nie, is stikstofopname nie optimaal nie. En deur jou plant se groeifase benodig hy stikstof, maar daar is periodes van stikstoftekorte wat stikstof nie beskikbaar is nie. En ons weet die belangrikheid van stikstof in verskeie fisiologiese prosesse. Dit is 'n strukturele komponent in sekere ensieme, in sekere plantmetaboliete. So Blue N is 'n unieke oplossing wat ons het. Dis 'n mikroorganisme, dis 'n bakterie wat stikstof bind uit die atmosfeer uit. Dis 'n endofitiese bakterie wat beteken dit bly binne in die blare. So wanneer ons dit toedien, gaan die bakterie binne in die blare in. Dit bind stikstof uit die lug uit en verskaf stikstof aan jou plant op periodes wat dit dalk nie optimaal beskikbaar is uit die grond uit nie. So 'n baie belangrike ding om te noem is Blue N is die eerste biostimulant internasionaal wat 'n verifikasie gekry het van Amerika se landboudepartement af. So dit is uniek en dit beteken ook die stellings wat ons maak oor hoe Blue N werk, die effektiwiteit daarvan is bewys deur Amerika se landboudepartement. Huidiglik is die fokus in Suid-Afrika koring, sojas, mielies, sitrus en aartappels. Ons het meer as 1000 proewe internasionaal wat die werking en die effektiwiteit daarvan bevestig. En 'n belangrike konsep is om te weet dat nie net sien ons 'n stikstofverbetering en 'n beter stikstofbestuur in die plant nie, maar ons sien ook 'n holistiese voedingseffektiwiteitsverbetering. En dit kom maar daarop omdat ons die plant in staat stel om beter te groei en te funksioneer in periodes waar dit andersins nie moontlik sou wees nie. So van Corteva se kant af is ons baie opgewonde oor die biologiese pipeline wat ons huidiglik het, dit wat inkom, en persoonlik is ek ook baie opgewonde om te sien die rigting waarin die industrie gaan wanneer dit kom by biologiese praktyke. So ja, as enigiemand meer wil weet oor Blue en oor die huidige portefeulje wat ons bied aan boere in terme van ons biologiese reeks, ons fisiologiese reeks, kan jy jou naaste verspreider kontak. In die Kaap provinsies waar ek self werksaam is, sal dit Nexus of Intelligrow wees, of julle kan ons by Corteva net direk kontak om met enige van ons landboukundiges in kontak te tree.